'n wonderlike mikrofoon, want ek is bang vir mikrofone. Hulle dikwels 'n tweede klank. Ek is, baie dankie Marga. Ek het daarna weer 'n digbundel gepubliseer. Ek het 'n bietjie ontrou geword aan julle, en ek wil net dadelik sê, ek het baie gedink oor wat ek vandag gaan lees. En ek het besluit om uit 'n manuskrip te lees wat nog nie gepubliseer is nie. En ek het oorweeg met watter gedigte ek gaan begin, maar ek het nou so oor ma's gehoor, dat ek nou oor 'n ma wil skrywe, maar uit die oogpunt van 'n vadersdogter. En as u nie weet wat 'n vadersdogter is nie, dis die mooi Nederlands vir a daddy's little girl. But I didn't stay a little girl, maar ek het lewenslang my pa se kind gebly. En ek gaan nou sonder meer verder. Gedig se titel is Die brose boei. Ek het die skryfgeen van my pa, wat my bind aan die menslike bestaan, deur die lewenskragtigheid van taal, in onstuimige waters, my reddingsboei. En wat het ek van my ma gekry? Ek glo, sy het haar dit ook afgevra, soms as dit voelbaar seer gemaak het, om 'n kind te hê, wat 'n vadersdogter was. Maar onder die skuldlas van versuimde liefde, skiet dit my met eens te binne, dat sy my volroer het onder haar hart, in die verborge vrugwaters van haar skoot, en dat 'n moeder lewenslang vervul word, deur die geheimenis, waarvan ek uitgeslote bly, soos elke vrou wat nie 'n kind gedra het, en nooit deur 'n geboortekreet sal weet, sy het die lewe aan 'n ander mens geskenk. Dan is in die gehoor 'n vriendin van my, Karen Larry. Ek en Karen kompeteer met mekaar oor wie die liefste vir die Boland is, maar ek moet bely, ek is nie hier gebore nie. En ek is in die Vrystaat gebore, en ek het 'n sekere loyaliteit aan waar ek groot geword het, in Harry Smit, in die Oos-Vrystaat, maar as jy nou ooit 'n verloopte Vrystaater en 'n hartstogtelike Kaapenaar en Stellenbosser voor u wil sien, dan sien u haar nou voor u. Ek het eenmaal gesels met Louis Smit by Protea Uitgewers, en hy het so 'n lofsang op Stellenbosch gesing, dat ek later aan volkome verleeg geraak het. Want wat moet ek nou terug sien? Ek dink ons nou self, dis die mooiste plek in die wêreld. En toe sê Louis die verkeerde ding, wat toe die prikkel word vir 'n gedig. Hy sê, ag, wat maak dit saak waar mens bly, jy word tog daaraan gewoond. Raak julle aan die berge gewoond? Gewoond, dis ongehoord. Hulle verander van oogopslag tot oogopslag. Vanaand nog het ek die son in sy hoogsomerse ondergang, die nevel sien omkrans, en hoe hy Stellenboschberg, half onder 'n vlieswolk, skrams vang, en sy kruine en spitse laat glans. Hemelpoort. Het gaan oor my liefde vir die musiek. Ek is hartstogtelik lief vir musiek. Ek is 'n groot bewonderaar van Cecilia Bartoli, en Cecilia moes ook al deurloop onder aaklige kritiek, en ek lees die gedig, hy spreek vir homself. Ek haal aan uit 'n biografie oor Cecilia, wat in Engels verskyn het, waarin sy sê op 'n vraag van die skrywers, "Stop singing Mozart. He is an angel from paradise." Wolfgang Amadeus Mozart is my toegang tot die hemel. En by die poort sing Cecilia Bartoli my in, maar haar instrument getrou, bly fittery haar nie gespaar nie. Haar stem is te klein, sy is gevange in die 18de eeu, sy moet ophou om Mozart te sing. Haar wyse antwoord bewaar ek in my hart. My stem is wat dit is. Ek kan niks daaraan doen nie. En die Padre Eterna het my bedoel vir die 18de eeu. Dit is waarvoor ek hier is. En ophou om Mozart te sing? Mozart is 'n engel uit die paradys.
Hou aan om Mozart te sing, Cecilia, so gun jy my 'n kykie in die hemel. Elke voël sing immers soos hy gebek is, tot eer van die ewige Vader. Ek luister en ek sê, grazie, grazie, grazie. In aansluiting by wat Joan gesê het oor Auschwitz en wat jy gelees het van Ronelda, het ek getwyfel of ek hierdie gedigte moet lees, maar ek het hulle geskryf. En een of ander tyd gaan hulle gepubliseer word. En dit is baie politiek georiënteerde verse, maar ek praat met my vriend Richard Friedman by die Holocaust Center en ek sê van, I think they've got problems with my poetry because it's political. En toe sê Richard vir my, but Lina, you are a political person. En toe dink ek aan die feministe in Amerika wat gesê het, the personal is the political. Die agtergeblewene. Ek begin met 'n aanhaling wat belangrik is uit my geliefkoeste Nederlandse digter, Martinus Nijhoff, in sy die gedig is die twee nablyvers. In Afrikaans taal die twee wat agtergebly het en verlaat is. O eensaam skrywertjie in het raam, ek vraag my af of dat jy skryf, het enige is wat jou oor verblyft. Elisabeth Eybers het gedig oor die wilgerbome en onbeboomde ruimtes van die Wes-Transvaal. Gemymer oor Swatje-Reneke en gewonder of sy die dorpie ooit weer sou bereik tussen die bog van rante en rivier. Van Wyk Lou wou nog eenmaal op sy dorp en by hul dorpstam staan en weer met sy rek op in die donker skiet om te hoor hoe die klein klippie uit donker in die donker water plof. Toon van den Heever het die Hoëveld besing, waar dit oop is en die hemel wyd daarbo, waar 'n mens nog vry kan asemhaal en aan 'n God kan glo. Die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, maar watter dorp en watter stad bly vir 'n digter oor om te beruim van Kaapland tot bo in die noorde, waar daar nie mense woon in shacks en onder sinkplate nie. En op watter plek in ons klein dorpse wêreld heers daar vrede? Ek tuur soos Nijhoff uit die raam, maar hoor nie soos hy 'n nagtegaal sy lied hervat in die hartjie van sy stad, toe hy met eens onthou, daar is in die skadu van môre wonings gebou van nuwe steen en blinkend hout. Ek slaan my oë op na die berge en sien rook styg uit 'n brandende plakkerskamp. Hond en Gracie. Nou na die brand weet ek eers, dit word Kreefgat genoem. Die leegte waarin ek haar na die opruim van my huis soms teruggeneem het, en waar ek nie wou sien hoe mense leef, vlak teenoor Lac Clemence, die oord verwelgestel is om rustig en oud te word en vredig in te sterf. Maar ek het geweet van Hond, die swerfbrak wat naamloos gebly het, maar soos Gracie, die geliefde kat, gevoed is uit 'n karige leeftog en die oorvloed van 'n jammer hart. Hond en Gracie het saam gelewe en toe die vlamme begin lek, saam onder 'n bed gaan skuil. Hond en Gracie het saam gesnik en gesnak na lig, maar die genade van God het uitgebly. Hond en Gracie het saam gesterwe in die skadu van Helderberg. Volgende gedig is vir Adam Small en dis opgedra aan vir Adam Small, digter van Gitaar my kruis, en ek het weer eens vir Nijhoff aangehaal, myn woorden stygend zingen zich los van hun betekenissen. Ek is so dankbaar dat jy die Kaaps van Ronelda gelees het, want dit is deel van my eie gedig.
ek is nie so belaglik om te probeer in Kaap skryf nie. Ons weet wat dit is, die vervlietende, ek moet net nog een ding sê. Dames en here, die Ou Testament is in my lewe baie belangrik. Sonder die Ou Testament, so kan ek julle daaraan herinner, sou ons nooit 'n Nuwe Testament gehad het nie. En dan wil ek net byvoeg, 40 in die Ou Testament beteken nie 40 nie. Elia het nie 40 dae en 40 nagte na Horeb gestap nie. Dit het nie 40 dae en 40 nagte gereën nie. Dit is 'n simboliese getal vir 'n lang, bitter tydperk. En in die sin gebruik ek die begrip 40 in hierdie gedig. Ons weet wat dit is. Ek praat met Adam en baie van my gedigte is gesprekke, hoor. Ek gaan nou gesprekke hoor, die enkele gedigte wat ek nog wil lees. Ons weet wat dit is, die vervlietende, die verbygaande, die verganklike, dae, maande, jare. Ons ken dit aan die lyf, maar tyd ontglip aan die kalender se beheer en kan die duur van ons leed en pyn nie bepaal nie. Van die Bybelse sinnebeeldige 40 het ons vir 40 jaar 'n Suid-Afrika gemaak waarin velkleur die kenteken was van belastering, ontheemding, vervreemding. 'n Skakering kon die kontras nie ophef nie. Wit het wit gebly in hul vertroude tuistes. Bruin moes bruin word in hul ghettos. Luidkeels of swygend daarheen verskuif en in maskering van die dwinglandy het deernis ontaard tot sanksie van die kwaad. Jy het gelyk, Adam Small, vernedering is erger as die vuur. Al het jy God gedank in 'n onlangse gedig vir Olga Kirsch, dat die krematorium en die witkalk jou gespaar gebly het. Seermaak woorde wat eenmaal mooi woorde was, het jy in jou Kaaps losgesing van hul betekenisse en jou mense van die smaad bevry. Maar Adam, nou dat krete weer dreig om dekrete van skeiding te word, hoe lank die 40 jaar wat ons koersloos dwaal? Vir hoeveel sterftes van wie die kruis dra van ons moedertaal in die woestyn? Waar is Moses, Adam? Waar is die tent van samekoms? In wie se hand is die gitaar? En toeval, beskikking, geluk, noodlot, digterskap. Ek is by Randall Wickham se uitvaartsdiens. En ek het 'n ontroering ervaar wat ek nie in woorde kon sê nie, behalwe dat dit skielik daar gestaan het as 'n gedig. En toe ek my gedigte nou bymekaar sit, toe sien ek hoef nie op hierdie donker noot te eindig van waar is Moses en waar is die in wie se hand is 'n gitaar nie. Die gedig spreek vir homself. Die man met die gitaar, Randall Charles Wickham, 1949-2015, vir Amos van der Merwe, skrywer van Randall se verhaal. Randall is die spreker in die vers. Ek is liever Opperman se objective correlative, wat van T.S. Eliot afkom, dat jy afstand neem van jouself en iemand anders aan die woord stel. En ek het hier in Randall se vel geklim, wat ek nie sou kon doen sonder Amos van der Merwe se boek nie, en ook nie sonder Hanley Retief se wonderlike onderhoud met sy broer Winston Wickham in Rapport nie. Dankie dat daar so iets soos koerante is. My lied kan nou maar afsluit met: Here, dis ek, Randall Charles Wickham, nes U my gemaak het, tekortkominge, kleur en al. Dit was jou laaste woord toe jy gestaan het op heilige grond by die grens tussen lewe en dood, maar vanaf jou prul begin het jy aan grense gelewe. Toe jou ma jou gestoot het oor die versperring van kleur
na die kant van wit, want wit was nie 'n kleur nie, maar bevoorregting om te gedei en vernedering gespaar te bly. Sy, jou ma, het onontwrig gebly in die dryfstand van jou lewe. Jou boetie Winston, die breinoukie, moes die kas in as daar gaste kom, want sê nou, hulle sien. Jou vel het nie jou geheim verklap, maar hoe kon jy lekker daarin sit, wat as jy die vrees nie kon besweer, wat aangehou het om na jou te hap, sê nou hulle kom my haal by die vooraanstaande skool, wat net vir blanke kinders is. Maar die enigste moedertaal van alle mense is die musiek. Ook in die lied wat woorde verhef woordtaligheid en met jou godgegewe stem wat nie weggesteek moes word nie, het jy jou gesing tot in elke Afrikaanse hart. En wat het van jou bruin boetie geword, wat moes leer by die Gopse skool, hy het sy kans gegryp. En Amerikaanse biochemikus van naam na 30 jaar huis toe gekom vir jou begrafnis, want bloed kruip waar dit nie kan loop nie. Toe word jy Randall. Toe word hy, ek het regtig baie sleg gelees, mag ek die laaste 3 strofes oorlees asseblief, want die hele effek gaan nou totaal verloor. Jammer. Maar die enigste moedertaal van alle mense is die musiek, ook in die lied wat woorde verhef woordtaligheid. En met jou godgegewe stem, wat nie weggesteek moes word nie, het jy jou gesing tot in elke Afrikaanse hart. En wat het van jou bruin boetie, wat moes leer by die Gopse skool van Woodstock, die gatkant van apartheid? Hy het sy kans gegryp en Amerikaanse biochemikus van naam na 30 jaar huis toe gekom vir jou begrafnis, want bloed kruip waar dit nie kan loop nie. Toe word hy jy, Randall, vat jou blou gitaar en sing, en teen die konvensie klap almal hande in die kerk, en hy loop uit jou skadu uit, die sonlig van 'n nuwe Suid-Afrika in.